Hierdie insetsel word met trots geborg deur Slender Wonder. Ons gesels met Dr. André Maree, 'n kliniese farmakoloog van die Universiteit van Pretoria wat werk saam met Slender Wonder. Baie welkom Dr. André. Slender Wonder gaan oor gewigsverlies, maar jy kom ook met ons praat oor erektiele disfunksie. Wat presies is impotensie? Erektiele disfunksie of impotensie is as al onvermoë is om 'n ereksie te kry of te behou tydens enige seksuele aktiwiteit. Nou die mees onlangse studies wys ons dat omtrent 1/3 van wêreldwye populasie in mans ly aan erektiele disfunksie of een of ander vorm daarvan. As mens dit na Suid-Afrika se konteks bring, teoreties kan omtrent so 7 miljoen ouens dan tipe van erektiele disfunksie hê. 5% van mans onder 50 jaar tot soveel as 40% van mans bo 50 jaar. Maar ook sien ons dit baie nou in jonger mense wat sukkel met oorgewig of wat 'n hoë liggaamsmassa indeks het of jy weet 'n bietjie vetrolletjies het. Hoe kan mens erektiele disfunksie verhoed in jonger mans? Dit is belangrik om dit te verhoed. Jy weet vir ons om dit te behandel is natuurlik makliker, jy weet deur net 'n pilletjie voor te skryf, maar ons gaan maar op lewenstylveranderinge. So pasiënt moet ophou rook, pasiënt moet matige alkohol gebruik. Genoegsame oefening, ordentlik eet, natuurlik gewigsverlies is baie baie belangrik. En dan moet mense ook kyk na die medisyne wat so ou gebruik en ook kan baie medisyne wees wat ons wat dalk, jy weet, erektiele disfunksie kan veroorsaak. Kan iets so eenvoudig soos gewigsverlies help met erektiele disfunksie? Verseker, dit is natuurlik nie die 100% oplossing nie. Dit is vir ons baie maklik, jy weet, om net 'n pilletjie voor te skryf vir dit, maar soos jy inderdaad sê, mens moet dit eerder probeer voorkom as wat jy dit probeer behandel. So oortollige vet, veral mense met hierdie vetrolletjies om die maag, jy weet, kan die bloedtoevoer afsny, dit kan die senuweevoorsiening afsny. Natuurlik 'n ander baie belangrike ding waarna mense moet kyk is die psigologiese aspek wat oorgewig kan hê en kan mans dalk, jy weet, 'n lae selfbeeld van hulle self gee en dit natuurlik kan erektiele disfunksie veroorsaak. Net om trouwens by te sê, daar is redelik baie studies wat gedoen word op die oomblik op hierdie gebied. So 'n voorbeeld van 'n studie is in Australië nou gedoen, gepubliseer in die Journal of Sexual Health. Ja. Hulle het bevind dat 'n groep Australiaanse mans wat ook tipe 2 diabetes het, tussen 5% en 10% van hulle liggaamsmassa verloor het, na 2 maande omtrent 'n normale die erektiele disfunksie omtrent heeltemal verdwyn het. So. Die gewigsverliesprogram wat 'n dokter sou kon voorskryf vir iemand met erektiele disfunksie sou wat wees? Ons verkies maar om Slender Wonder aan te beveel vir die pasiënt omrede dit 'n holistiese benadering is as 'n mediese gewigsverliesprogram. Pasiënte kan dit kry net op voorskrif van 'n dokter. Dit gaan ook gepaard met redelik baie opvolgondersoeke. So ons volg die pasiënte baie goed op en op daai manier kan as pasiënte optel wat nie gewig verloor nie, jy weet om miskien te sien van elke ander rede is of 'n mediese toestand is wat ons in addisie dan kan behandel nie. Al hierdie inligting is beskikbaar op julle webwerf. Daardie webwerf is www.slenderwonder.co.za en daar kan jy meer inligting kry en ook verwys word na 'n dokter in jou omgewing. Slender Wonder, jou veilige mediese gewigsverliesvenoot, aanbeveel deur dokters.